Goeiemôre gemeente en baie welkom weer eens by vanoggend se erediens. Ons gaan vandag weer aan met ons lydenstema, die derde Sondag voor Goeie Vrydag. En wat ons vandag op gaan fokus is hoe God, Satan en jesself betrokke is in lyding. Ons as mense maak gewoonlik die fout om te dink of God is betrokke in my lyding, of Satan is betrokke in my lyding, of ek self is betrokke is betrokke in my lyding. Maar eintlik is God, Satan en ek, die mens, altyd saam betrokke in lyding. Maar elkeen het 'n ander rol wat hy speel. Nou eintlik het ons verlede week klaar oor God gepraat. Ons het klaar eintlik gepraat dat God betrokke is in lyding en dat hy nie eintlik wil hê sonde moet gebeur nie. Hy wil hê lyding moet plaasvind nie, maar hy laat dit toe ten einde 'n doel te bereik. Om my en jou heilig te maak, om my en jou iets te leer. En soms laat God net sekere dinge toe en ons verstaan nie altyd hoekom nie. Maar ons moet net weet hy het 'n goeie wil en ons moet net inval by sy goeie wil. Maar nou is die vraag, maar hoe is Satan betrokke in lyding? En vandag gaan ons hierdie vraag beantwoord. Vandag se tema is Satan en lyding en ons gaan saam lees uit Johannes 8 uit. Maar voor ons saam lees, sê die woord van God, kom ons lê dit net in die oë en dan bid ons saam. Jere weer eens baie dankie dat ons hier op hierdie klip kan staan op die voet van die berg en waar ons net afkyk op die lande hier agter ons. En ons kom sê net weer eens vir u baie dankie vir die wonderlike skepping. En Jere dankie vir hierdie nuwe dag dat ons deel kan wees van u nuwe dag, van u plan. Danker dit u nog 'n doel met ons het. En dat die die doel bereik deur ons om ons te verander en om ander mense aan te raak en hulle nader te trek aan u toe. Here ons het vandag gevraag behandel oor hoekom Satan betrokke is in lyding en hoe hy betrokke is in ons lyding. Baie kere is ons al te vinnig om vir I die skuld te gee. Maar ons vergeet Here dat Satan ook 'n deel daaraan het. En ons het ook 'n deel daaraan. Eintlik is u Satan en ek, ons as mens altyd betrokke in leiding, maar ons het ander rolle wat ons vervul. En vandag gaan ons kyk jare na hoe Satan daarin betrokke is en wat hy vir ons daardieer sê en wat hy wil hê ons op die uitkyk moet wees. Here seën vanoggend se boodskap. Wat elkeen dit sal hoor. Dit sal verstaan indat hulle sal weet om elke dag die wapenrusting van God aan te trek. Amen. Kom ons lees saam uit Johannes 8. Ons gaan saam lees vanaf vers 42 af. Maar Jesus sê vir hulle: As God julle Vader was, sou julle my lief hê, want ek het van God af gekom en hier is ek nou. Ek het immers ook nie uit my eie gekom nie, maar hy het my gestuur. Waarom begryp julle nie wat ek sê nie? Omdat julle my boodskap nie kan verstaan nie. Julle is kinders van die duiwel. Hy is julle vader en julle wil doen wat julle vader wil hê julle moet doen. Hy was van die begin af 'n moordenaar en hy staan nie aan die kant van die waarheid nie omdat daar geen waarheid in hom is nie. Wanneer hy leuen taal praat, is dit volgens sy aard, want hy is 'n leienaar en die vader van die leuen en omdat ek die waarheid praat glo jy lê nie in my nie net tot sover nou ons het nou gelees uit Johannes 8 die baie bekende gedeelte dat Satan die vader van die leuen is ek gaan nie fokus op ons wat nie gehoorsaam aan God is nie ek het al 'n preek oor dit gehad ons almal weet wat dit behels ek wil ek wil vandag bietjie fokus op Satan wat die vader van die leuen is en omdat hy die vader van die leuen is en ons baie keer So ontvanklikheid vir die sonde maak ons hom bewuslik of, of onbewuslik hom ons Vader. Of ons nou wil of nie, ons maak soms Satan ons Vader. Dis hoekom ons doen wat hy wil hê ons moet doen. Ons luister na hom en ons weet nie waarvoor om op die uitkyk te wees nie. Ons weet nie waar om ons mure te bou nie. Een van die grootste taktikte wat Satan gebruik en dit is ons eerste punt: hy lieg. Dit is sy grootste in sy eerste taktiek. En die manier hoe hy dit doen, hy verdraai die waarheid 'n bietjie. Satan kom nie soos 'n duivel na jou toe nie. Hy kom nie na jou toe en wys vir jou al die gruwelike dinge en probeer hom daarmee verlei nie. Hy kom met jou met 'n halwe waarheid of 'n 3/4 van die waarheid of 'n 90% van die waarheid en net so 'n bietjie lieg. Net so persentasie leen. En dis hoe hy ons vang. Dis hoe hy almal van ons vang. Hy kom met hy kom met 'n halwe waarheid na jou toe. En dit is hoe hy jou vang. Dis hoe hy vir Adam gevang het, dis hoe hy vir Eva gevang het. Dis hoe hy vir almal gevang het. Kom ek illustreer dit deur 'n die teksgedeelte. Blaai saam met my na 2 Samuel 24 toe. 2 Samuel 24 toe. Nou net so agtergrond hierdie teksgedeelte handel oor Dawid wat die volk wil tel. Honneydie, die hele storie lees, die hele verhaal lees nie, maar ek wil 'n paar dinge vir julle uitlig. 2 Samuel 24 vanaf vers 1. Op 'n keer was die Here vertoorn op Israel. Hy het Dawid teen hulle aangerits en gesê: "Gaan tel die Israeliete en die Judeërs." Die koning het vir Joab, die hoof van die leër wat by hom was, gesê: "Trek rond hier al die Israelitiese stamme van die noorde tot die suide en tel die volk. Ek wil weet hoeveel hulle is." Joab het die koning geantwoord: Selfs al sou die Here u God die volk 100 maal laat vermeerder, en die koning sien dit self, watter genot sou dit u verskaf? Toe die koning echter vir Joab en die leerroffisiere naderlik so beveel, is hulle van hom af weg om die volk te tel. Dan gaan ons na vers 10 toe. Nadat hy die volk laat tel het, dis nou Dawid. Het Dawid se gewete hom gekwel? Hy teen oor die Here bely. Ek het swaar gesondig met wat ek gedoen het. Vergewe tog nou my oortreding, Here. Waarlik, ek het baie dwaas opgetree. Nou eerstens, hoe kan Dawid nou om verskoning vra en gesê ek het gesondig as die Here hom aangehits het om dit te doen? Kom ons gaan kyk na 1 Kronieke 21 toe. 1 Kronieke 21, presies dieselfde verhaal. Fonnevers 1 Satan was teen Israel. Hy het Dawid aangewys om 'n sensus van Israel te hou. Dawid het vir Joab en die gesaghebbers van die volke sê: "Gaan maak 'n opname van Israel van die syde tot die noorde en doen aan my verslag dat ek kan weet hoeveel hulle is." Toe sê Joab: "Selfs al sou die Here by sy volk 100 keer soveel byvoeg as wat hulle nou is, sal u mos nog koning wees?" Hulle is mos almal u onderdanne. Waarom wil u dit doen, u Majesteit? Waarom moet dit nou 'n sondelas op Israel word? Maar die koning se bevel aan Joab het bly staan. Joab het vertrek, die hele Israel deurgegaan en na Jerusalem toe teruggekom waar hy die resultaat van die volkstelling aan Dawid oorhandig het. Nou lees ons van vers 7 af. En die oë van God was die saak verkeerd en hy het Israel dan ook daaroor swaar gestraf. Dawid het teenoor God bely: Ek het swaar gesondig toe ek hierdie ding gedoen het. Vergeef het toch nou my oortreding. Waarlik, ek het baie dwaas opgetree. Nou sien ons die storie van 'n ander kant af. In Samuel lees ons God was teen Israel en hy het Dawid aangewys. Nou lees ons in Kronieke sodat hulle wat in Israel en in Dawid aangehits. Die, die probleem was dat Dawid staat gemaak het op sy manskappe, op hoeveel manne hy gehad het. As haar oorlog gaan uitbreek, wil hy weet hy het manne. Hy het manne wat vir hom is, manne wat vir hom gaan veg. In plaas daarvan om op God te vertrou. En Joab, die leieroffisier en albei en albei weergawe sê hy vir Dawid gewaarsku en gesê dit is nie 'n goeie ding nie dis 'n sondige ding God gaan jou straf God gaan ons straf as ons hierdie ding doen So deur Joab het God vir Dawid gewaarsku dis 'n sondige ding So dit al klaar gee ons aanduiing dat die Here nooit vir Dawid aangehert het nie David het gedink die Here het hom aangehits. David het gedink dis 'n boodskap van die Here af dat ek nou die volk moet laat tel, maar eintlik was dit Satan geweest. Jy sien Satan kom met 'n halwe waarheid na jou toe. Dit klink amper soos God, maar dit is nie God nie. En hy kom verlei ons. Hy kom verlei ons keer op keer op keer op keer deur leens. Dit is sy eerste en sy beste taktik. Sy grootste tak, sy grootste taktik, hy gebruik leens om my en jou te verlei. Dis ie dis ie verkeerd om 'n groot om a, om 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 'n groot menigte mense vir jou te hê om 'n oorlog te beveg nie. Dis ie verkeerd om 'n groot nasie te hê nie. Dis ie verkeerd om hulle te laat tel om te weet hoeveel hulle is nie. Maar die die bedoeling daar agter, Dawid wou weet hoeveel manne hy was want hy was bevrees dat ander nasies gaan wees wat hom gaan aanval en hy wil sterk wees en hy het vergeet om God se staat te maak. Hy het op sy manne staat te maak in plaas pot. Satan kom laat jou kom na jou toe met 'n leen en hy laat jou dink dat dit wat jy nou gaan doen is 'n goeie ding. En eintlik is dit nie. En Satan gebruik soms 'n goeie ding en draai dit in iets leliks om. Sy tweede taktik is om jou te versoek. Kom ons lees saam in 1 Korintiërs 10 vers 13. Geen versoeking wat meer is as wat 'n mens kan weerstaan, het julle oorval nie. God is getrou. Hy sal nie toelaat dat julle boe julle kragte versoek word nie. As die versoeking kom, sal hy ook die uitkoms gee sodat julle dit kan weerstaan. En dan blaai ons na 1 Petrus 5 vers 8 tot 9. Wees nigter, wees wakker. Julle vyand, die duivel Loop rond soos 'n brullende leeu, op soek na iemand om te verslind. Bly standvastig in die geloof en staan hom teë. Ons het baie keer groot geword dat die Satan daaraan 'n paal vasgemaak is. As jy hom uitlos, sal hy jou uitlos. Maar hier sê Petrus: Pasop. Die Satan is soos 'n brullende leeu op soek na iemand om te verslind. Hy soek na jou. Hy gaan jou nie uitlos nie. Moenie dink as ek die duiwel gaan uitlos dan hy my uitlos nie. Die duiwel gaan na jou toe kom. Die duiwel is is op is op pad na jou toe. Hy's soos 'n brullende leeu op soek na jou om jou te verslind. Hy wil jou versoek, hy wil jou verlei. Sy eerste taktik is leuns. Sy tweede taktik is versoeking, verleiding. Nou leens is 'n vorm van versoeking en verleiding. Maar soms kom versoeking en verleiding nie altyd in die vorm van 'n leen nie. Kom ons kyk na die voorbeeld van Jesus in die woestyn. Toe Jesus in die woestyn was, was hy versoek deur Satan. Ek gaan nie hier al die versoekings gaan nie, maar hy was versoek om brode eet, om klippe in brode verander. Dit is nie sonde om te eet nie. Dit was nie sonde om te eet nie. Dit was die sonde om, om honger te ly of om iets te eet nie. Maar Jesus het besluit om te vas. Jesus moes deur daai tydperk gaan. En nou kom Satan en versoek jou. Hy bring jou na jou toe alleen nie. Maar hy versoek jou deur vir jou te sê maar doen dit. Doen dit. Dit gaan jou beter laat voel. Dit gaan dinge beter maak. En uit 'n aardse oogpunt uit uit 'n aardse oogpunt uit gaan dit dinge beter maak. 'n belang die duur. Gaan jy groter lyding verduur? Want dis hoe Satan jou verder van God af wegtrek. As Jesus daai brood geëet het, dan het hy vir versoeking geval, dan was hy sonde gewees, en dan het dit sy hele lewe van daar af belemmer. Dan was hy nooit God in die eerste plek gewees nie. Dan was hy ooit ook nooit waardig om God te gewees het nie. Satan kom versoek ons, Satan kom verlei ons baie keer in die vorm van iets goeds. Maar verander dit en iets slegs. Baieker gaan hy wil veroorsaak dat jy reg in jou eie hande moet neem. As hy jou nie kan kan verlei om reg in eie hande te neem nie, gaan hy jou verlei om te haat. Gaan hy jou verlei om onvergewensete te hê. Hy gaan jou verlei om ontrou te wees in jou vriendskappe, in jou verhoudings en jou huwelik. Satan gebruik versoekings. Hy bring iets moois na ons toe, maar hy verander dit in iets leliks. En hy doen dit nie altyd met 'n leen nie. Hy kom sit net iets voor jou en trek jou aandag vir 'n oomblik van God af en dan het hy jou. En dan trek jy verder weg van God af en jy kom nie agter dit is dis 'n slegte ding totdat jy diep in die gat is nie. Satan gebruik versoekings. Se derde taktiek is vrees. Kom ons blaai na 2 Timoteus 1 vers 7. Die gees wat God ons gegee het, maak ons immers nie lafhartig nie, maar vul ons met krag en liefde en selfbeheersing. Baie van julle ken die ander interpretasie of die ander weergawe. God het ossie 'n gees van vrees gegee nie. Hy het ons die gees van laf, lafhartigheid gegee, nie maar gees van vrede. En ons sater ons baie keer verlei deur vrees as om vir ons kitsoplossings te gee. Wanneer dit finansiëel swaar gaan, dan gee jy kitsoplossings vir jou. En dit is werklik kitsoplossings. Dit verander vinnig jou probleme. Maar net siefeno se wat dit jou probleme verander. So vinnig bring dit jou weer in die sop. Sodan vertel vir ons leens, as hy dit nie reg kry nie, versoek hy ons. As hy dit nie reg kry om ons te versoek nie, gebruik hy vrees, kweek hy vrees by jou om kitsoplossings te soek. En wat sê God? Hy het vir ons se gees gegee van vrede. In Filippense lees ons en die vrede wat alle verstande bowe gaan, gaan oor jou hart, die wag hou in Christus Jesus. So wanneer dit swaar gaan en wanneer jy ly, Gebruik Satan vrees en kweeke vrees by jou en die vrees wat jy reeds ervaar kweek hy nog meer. Hy maak dit nog groter sodat jy al hoe meer kyk na wêreldse oplossings in plaas daarvan om na God toe te gaan. En gewoonlik is dit wanneer ons so diep in die sop trap, ons kan baie keer nie meer daar uitkom nie. God het ons se gees van vrede gegee. En hy wil hê ons moet na hom toe gaan vir oplossings van ons probleme, van ons lyding. Maar nou is die vraag, hoe doen jy dit? Eerstens moet jy bid. En ek praat nie van 5 minute by jou bedkassie sit en bid op die bed sit en bid nie. Ek praat van 'n gebedslewe. Dit is ure en ure en ure se gebed. Dis nie net van ek bid net 5 minute en die Here gee nou vir my oplossings nie. Dis 'n gebedsreis, 'n gebedslewe wat jy moet handhaaf en is ure lank se gebede werke se gebede, soms jare se gebede voorat God vir jou uiteindelik uit daardag gat uit help of dat jy agterkom God tel jou uit die gat uit. So die eerste die eerste ding wat ek en jy moet doen is om te bid. Die tweede ding ding wat ek en jy moet doen is om vir hom te vra. En ons moet vra en bid, en vra en bid. En dit is 'n wederkerige ding. So hoe meer ek vra, hoe meer moet ek bid. En ander van ons medegelowiges gegee om saam met ons te bid en dat hulle vir ons raad gee. En dan gee hulle vir ons raad en dan moet ons hierdie raad net vat en sê Here, hier gaan ons nou nie. Sê vir die Here, Here, ek het hier hierdie raad van hierdie medegelowige gekry en hoe moet ek nou van hier af vorentoe maak? Dis wat hy sê. Maar dis wat hy sê. Wat maak ek met die raad wat ek gekry het? En vra vir God weer en dan gaan bid jy weer. Maar ding wat ons nie moet vergeet nie is die woord van God. Om dit wel te bestudeer. En God gaan jou duidelik antwoord in die woord van God oor wat jy moet doen. Dit is nie net dis nie net verhale van geskiedenis nie. God praat aktief in sy woord met my en jou vandag. Deur die voorbeeld van 2 Samuel. Dit het gebeur, Dawid het die volk laat tel, dit is in die geskiedenis. Maar dit leer my vandag dat ek op God moet staan maar God praat aktief in sy woord en alhoewel dit iets is wat reeds gebeur het kan God nog steeds met my en jou praat en deur meeregelowiges se, se gebede en se raad en ek en jy wat vra vir God en raad soek by God en bid en die heeltyd met daai proses besig is en die woord lees kan ek jou waarborg God gaan jou antwoord en so ontsnap ek en jy van die gees van vrees en gee vir ons vrede Nou versaan ons nie ons pad vorentoe nie, het ons vrede. So om af te sluit. Satan is baie aktief in my en jou leiding. Hy gebruik leuns om jou om jou weg te draai van God af. 'n Halwe waarheid, 'n 3/4 waarheid. Hy gebruik versoekings en hy gebruik vrees. Trek die wapenrusting aan en pas op vir daardie drie goed. Satan is soos 'n brillende leeu, op soek na iemand om te verslind en gebruik daai drie taktiese. Pas op vir daai drie taktiese. Bou jou mure op. Trek die wapenrusting aan. Sodat wanneer jy in situasies kom dat jy weet hoe om dit te hanteer, om te weet hoe Satan besig is om jou te versoek, hoe Satan besig om aktief betrokke te wees in jou lyding en hoe jy dit kan weerstaan. As jy weet hoe Satan besig is in jou lewe op hierdie oomblik, gaan jy weet hoe om dit te, vers, te weerstaan en gaan jy weet hoe om die probleem aan te spreek en om 'n gees van vrede te hê wat God vir jou gee om 'n lewe in oorwinning te leef. Volgende week gaan ons kyk na hoe ek en jy betrokke is in ons eie leiding en hoe ons eie sondige natuur ons tot te val bring. Amen. Here baie dankie dat U ons net weer eens vanoggend herinner dat dit nie u is wat betrokke in ons lyding en dat u is wat lekker kry in ons lyding nie. Lyding is as gevolg van sonde. En Satan het 'n baie groot rol in ons lewens en u wys vir ons hoe Satan 'n rol in ons lewens speel. Watter taktieke hy gebruik om ons te versoek, om ons tot 'n val te bring, om ons te laat sondig en ons verder weg te dry van U af. Ons kan ure lank oor hierdie onderwerpe gesels, Here. Maar U het ons nou gewys hoe Satan werk. Ons weet hy soos 'n brullende leeu opsoek na iemand om te verslind, hy gaan ons uitlos nie. Hy wil ons beet kry en hy gaan hierdie 3 taktieke gebruik om ons te kneelter. So Here, ek bid dat U Gees ons sal versterk. Soos wat ons in Temotheus gelees het, U het ons 'n gees van vrede gegee, van liefde, 'n gees van selfbeheersing, Here. Jy het ons 'n wapenrusting gegee om aan te trek. Ek bid dit elke gelowige en ek insluit. Daardie wapenrusting sal aandryk om te keer dat die aanval van die bose ons kom versoek. Ons het die helm van verlossing. Ons het die die skild. Ons het die ons het die die beld, die gordel. Ons het die skoene. Ons het die borsharnas. Ons het die swaard. Here, U gee vir ons alles wat ons nodig het om U bose te weerstaan. Ons stryd is nie teen mense nie nie net 'n instansie nie, maar teen bose magte in die lig teen Satan wat die heeltyd om ons is en sy bose magte wat die heeltyd om ons is wat ons probeer tot 'n val bring. Dankie Here dat U ons navereens het gewaarsku het, vir ons die merkers gegee het. En U gee vir ons die krag en die wysheid om te verstaan hoe Satan betrokke is in ons lyding, hoe hy ons wil knehalter, om te weet waar die wortel van die probleem is, sodat ons dit kan aanspreek en sodat U ons daar kan gesond maak. Dankie Here dat U net die beste vir ons wil hê. Die Here wys ons baie duidelik wie wanneer betrokke is aan ons lyding. Amen. Ontvangies hier. Mag die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees by julle elkeen wees en bly. Amen.